Goeienaand allemaal. Elke van jullie baie welkom vanavond hier so by ons aanbijeenkomst. Ek sien toe ek hier so achterstaan, toe sien ek hier so is ook vanavond gaste wat by ons kuier. En ek wil specifiek vanavond vir ons broers en sissies daar van Elsies Rivier, wat vanavond hier so saam met ons is, sê baie welkom. En dat julle ook vanavond verryk sal word hier die woord van die Here en dat julle vanavond sy bijeenkomst rechtig ook saam met ons ervaar dat het iets is wat tot eer van die Here is. Net enkele paar afkondigings sommer voor die tyd wat ek net u wil herinner aan. Die 3 juni om 7 uur is daar gebedsgesprek. Nou, ons het bietjie navorsing gedoen in die gemeente oor wat is die grootste behoefte waaraan mense toerusting nodig het. En dit het baie duidelik uitgekom met groot persentasies dat het vooral oor gebed gaan. So ons wil u nooi om daai aand te kom saamgesels toegerus te word spesifiek oor gebed met ons kommunikasie met die Here. Maar iets wat ek vir u wil bynoem is u lees elke Sondag in die boodskapper van die gebedsfamilie en daar is toerusting oor gebed ook in die boodskapper. Maar die gebedsfamilie bid saam baie gereeld en hulle wil jou nooi om saam met hulle toe kom bid, sondagoggende, voor die oggendbijeenkomst, so van 9 uur, kwart oor 9 af, hoe laat is het? Kwart voor 9, dit is ek in die somer. Kwart voor 9 in die winter, en dan in die aande, is hulle hier so, by die kerkhuis, na die aand eredienst. So in die oggende is hulle hier boe, by Jenny's kantoor, in die aande, by die kerkhuis. As jy behoefte het om te bid of net saam te gaan bid, daar gebeur wonderlike dinge op die oomblik daar som. Ons wil vanavond vir Wiekus Oukamp ook losmaking gee as ouderling. Hy is nou 'n hele paar jaar wat hy saam met ons gewerk het om spesifiek die geloofsfamilies op die been te kry. Hy was daar betrokke gewees, Wiekus, as jy sal opstaan dalk, sal het wonderlik wees. As Wiekus Oukamp, vir jou sê dankie vir jou werk, ons weet dat jy nog op baie ander plekke op jou oomblik jou roeping vervul, ook hier in die gemeente, en ons hoop dat regtig in die toekomst, as daar weer geleentheid is, dat jy dit sal opvul, baie dankie daarvoor. So ons gee jou ontslag nou as uitdruk. Ons gaan vanavond ook vir Sjoerd Alkema, waar sit hy? Sjoerd bevestig as ouderling, ons sal dit bietjie later in die eredienst doen. Gemeente, kom ons sit net so en dan gaan ek vir ons voorgaan in gebed. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, weer 'n groot voorreg vanaand, om as soveel gelowiges, kinders van u, hier by mekaar te wees, en dat ons kan hoor wat u vanaand vir ons wil sê. Dankie dat ons in u naam by mekaar kan kom, en dat ons weet dat u elke liewe dag by ons is, en daarom is u ook hier vanavond saam met ons. Ons wil kom bid dat u deur die Gees vanavond met elkeen met ons sal praat, dat ons in ons lewe, o Here, daar waar ons nodig het om verstellings te maak, na aanleiding van dit wat ons vanavond hoor, dat ons dit sal doen, sodat ons nog meer heiliger kan lewe, want u vra dat ons heilig sal wees, omdat u heilig is. Dat ons daar aanpassings bereid sal wees om ons lewe te maak. Anders het ons gestagneer in ons geloof. Dankie vir Elsies Rivier wat ook vanaand hier so saam met ons kan kuier. Saam met ons die woord kan kom hoor. Dankie dat ons weet dat ons een Here Jesus Christus, dat ons in hom glo, ons koning en verlosser. En dit maak dat ons broers en susters van mekaar is. Wat 'n voorreg, Vader, om dit ook so te kan hê vanavond. Seën asseblief dit wat vanavond hier gebeur, dit wat ons saam sing, alles wat ons doen, sê ons vir u dankie, en ons bring aan u die lof en eer, vir dit wat gebeur, elke lewe dag in ons lewe. Amen. Gemeente, kom ons sing Psalm 121, vers 1 en vers 4, vanavond saam, u sal sien, dat dit, ons sê baie keer, as ons eredienst begin, dan verklaar ons ons afhanklikheid, en ons sê ons hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaakt het, of ek sla my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? So vanavond gaan ons dit sing, Psalm 121,
vers 1 en vers 4. En daarna gaan ek vir ons die seën uitspreek en dan gaan ons sing Psalm 8 vers 2, 3, 4 en 6. En jy sal sien, as ons vanavond sing ook, dan gaan dit baie oor sig en ons oë en hoe ons aanskou, nee, iets van 'n aanskou, hoe ons die Here se werk aanskou. Dit wat ons vanavond oor gaan preek ook. Maar kom ons staan en dan sing ons Psalm 121 vers 1 en 4. Ek gaan ons die seën uitspreek daarna, dan sing ons Psalm 8 vers 2, 3, 4 en 6. Genade, barmhartigheid en vrede kom van God ons Vader deur sy Seun Jesus Christus in die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Thank you.
Gemeente, kom ons gee geleentheid om ook nou vir Sjoerd Alkema te bevestig as ouderling van die gemeente. Sjoerd, as jy daar kan vorentoe kom, sal ek baie bly wees. Ons het nou verskillende male het ons Sjoerd se naam afgekondig hier so in die gemeente. Om te hoor of te verneem of iemand iets het teen hom en niemand het iets gesê daarteen en daarom wil ons hom vanaand bevestig in hierdie amp. Vir die doel en ook vir die aanwesiges wat vanaand hier so is, kom ons luister eers uit die woord van die Here wat die instelling van die amtswerk van die ouderling is. Ouderling is iemand wat die diens van regering in die gemeente van Christus beoefen. Ouderlinge of opsieners het deurgaans in die apostoliese kerk die gemeente met die woord regeer en versorg volgens die gawes wat die Heilige Gees gegee het. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus tot opbou van die liggaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As ouderling Sjoerd, word jy geroep om die gemeente te regeer en te versorg. Hierdie diens word nie net aan een of twee broers toe vertrou nie, maar aan al die ouderlinge saam, wat onder leiding van en saam met die bedienaars van die woord die kerkraad vorm. Om hierdie diens behoorlik te kan uitoefen, is dit nodig dat die ouderling die woord van God deeglik ondersoek en hulle in die rykdom van die evangelie verdiep. Jou opdrag as ouderling is dus die volgende. Jy moet toesien dat alles in die kerk behoorlik volgens goeie orde plaasvind, dat die woord en sakramente gereeld en suiwer bedien word en dat die sakramente heilig gehou word. Jy moet jou daarop let dat die bedienaars van die woord, die ouderlinge en die diakens getrou en deeglik hulle goddelike opdragte uitvoer en jy moet die bedienaars van die woord met goeie raad bystaan. Jy moet sorgvuldig let op jou leer en lewe van elke lidmaat. En alle Christene met raad en troos ondersteun. Teen die lidmate wat hulle nie bekeer nie en in hulle sondes voortlewe, moet met die kerklike vermaning en tug opgetree word en die wat berou het, moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. Jy moet veral oor die leer en wandel van bedienaars van die woord toesig hou, sodat alles tot opbou van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. Jy moet ook die afvalliges en die heidene tot bekering en geloof in Jesus Christus roep, want so vergader Christus sy kerk. Sjoerd, jy het nou gehoor wat jou opdrag is, en ons vra jou nou om op die volgende vraag te antwoord. Is jy in jou hart daarvan oortuig dat jy wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo jy dat die Heilige Skrif die woord van God is en dat dit die volmaakte leer van die saligheid bevat en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om jou goddelike opdrag getrou en met ywer ooreenkomstig hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe. En beloof jy om jou aan die kerklike vermaning en tug te onderwerp, as jy miskien in leer of lewe sou afwyk? Wat is jou antwoord, Sjoerd? Mag die alvermoende God en Vader jou sy genade skenk om in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Wees dan 'n ouderling, ywerig, in die regering van die gemeente. Wees soos 'n wagter oor die huis van God. Vermaan en vertroos elkeen na sy behoefte. Gee daarop ag dat die leer suiwer gehou word en dat die gemeente vroom lewe. Wees getrou in jou diens en wees 'n goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal jy vir jouself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in die geloof in Christus en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En gemeente, ontvang vir Sjoerd as 'n dienaar van God. Stel jou gewillig onder sy toesig en regering, of onder die ouderlinge sy toesig en regering, want hulle waak oor jou lewe, en sal eendag daarvan rekenskap moet gee, en dink aan die ouderlinge in jou gebede. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, vanavond wil ons as gemeente vir u kom dankie sê, dat u deur die Gees mense lei om 'n roeping te kan opvolg. Here, dankie dat u vir Sjoerd ook geroep het om as ouderling te dien in Belwel Oos gemeente. Ons as gemeente wil vanaand vir hom kom bid. Ons wil kom vra, Here, dat u hom sal sterk maak en dat u vir hom alles sal gee wat hy nodig het om hierdie werk tot eer van u naam te doen. Ons wil bid dat hy, Here, daar waar hy gaan, sal weet dat u reeds daar is.
Want U sê, U is die weg en die lewe. En as ons op die weg gaan, dan weet ons dat U reeds daar op die weg saam met ons is. Dat U vir hom sal insig gee, by elke geloofsgesprek waar hy betrokke sal wees. Dat hy met groot wysheid sal kan getuig en sal kan praat en sal kan vermaan, soos wat het nodig is. Here, ons wil bid dat hy uitverkoop sal wees aan Jesus Christus, dat hy hom sal volg, dat hy sy kruis sal opneem, en dat hy achter die sal aanloop, en dat hy vir ons een voorbeeld sal wees, dat hy soos Paulus sal sê, volg my, want ek volg Jesus Christus. Dankie vir die geleentheid wat ons vanavond het, om hom ook hierso te kon bevestig. Mag ons, o Here, luister na hom, wanneer hy praat, dat ons sal weet, dit is U wat ook deur hierdie dienste ons lewe wil bestuur en ons lewe rig, sodat ons ook tot eer van U naam kan en wil lewe. Ons vra dat hy sal volhard in hierdie diens, dat hy eintyd sy taak sal voer. Here, U is die een wat roep, en ons weet dat U ook die gawes gee, dat U ook die geleentheid gee, en vanaand het hierdie dinge by mekaar gekom. Ons dank U daarvoor, en ons prys die grote naam. Amen. Nee, nie geluk wens, die seën toe wens. Dankie hoor. Kom, ons sing vir hom die seën weer toe, Psalm 134, vers 1 en vers 4, of vers 1 en vers 2, kom ons sing vanaan die klote beruiming. Ek is lang oopmaak by Lukas 11 vir vanaandse skriflesing. Die Here het ons allemaal ongelooflik geskep. Hier oor die paasnaweek, of die, al die naweek wat voorbij is, al die lang naweek, het mens net weer tot die besef gekom, ek het tot die besef gekom, oor die mens se sintuie, en die vermoë wat die Here mens gegee het, om sy skepping op meer as een manier te kan beleef. En dink bietjie daar oor. Jy kan met jou oë, kan jy Godse natuur sien. Jy kan berge sien, jy kan die see sien, jy kan waterstrome sien. Dis iets wat die Here vir ons gegee het om meer raak te sien. Hy het vir jou een neus gegee, nee, jou reuksintuig bijvoorbeeld, om regtig waar goed te kan ruik, nee, om een frangipani boom te kan ruik as hy bloei, of timie, nee, timie krui. Kan enig iets ruik wat die Here vir ons geskep het, nee? Of die Here het vir jou een mond gegee om te kan proe, nee? om vars water te kan proe, of as jy in een mango inbyt, nee, die absolute proesintuig wat
sommer net so lekker is as ons iets lekkers eet en natuurlijk iets slegs eet, nee. En die Here het ons ore gegee, nee, om te kan hoor hoe as al weerlig kom, nee, iets wat nou nie baie gebeur in die Kaapie, maar jy, as het daar is, dan is allemaal bang en verwonderd oor wat gebeur nou eindelijk hiersom. Oor om te kan hoor, nee, en natuurlijk en die Here het ons ons tas sintuig gegee om om iets te kan voel. So op een paar maniere kan mens, kan jy een blaar voel bijvoorbeeld, nee, of hy sag of hard is, of as jy op een baba se wangstreel, ek wat nou een seun het, wat nog klein is, is sag, nee, jy kan het voel, jy kan tas, is iets wat, wat jy fysisk kan beleef. Daar is een lied, lied 464, wat, dit wat ek nou gesê het, precies, en wat ons hier so bezig is om te doen, is ons is in Leiden bezig om een nieuwe reeks te begin, wat ons in die aande hier so oor gaan preek, en net om te sê hoe die Here ons sintuie gegee het, om regtig waar hom en mense op een tastbare, voelbare, hoorbare, proebare manier te kan beleef. Kom ons, sit net so, dan sing ons lied 464 vers 1 en vers 2, tot eer van die Here. Genoem dat ons vijf sintuie het, maar weet jy, baie keer kan mens ook beleef dat mens met een specifieke ding al vijf jou sintuie kan gebruik. En die eerste voorbeeld wat ek aan kon denk, is seker die heel gunsteling ding op die oomblik in die wereld, en dis koffiebone. En ek het so paar saamgebring, nee, want koffiebone kan jy, jy kan het sien, nee, hierso is, dit sal nie altyd die, en dit maak my mal, maar jy kan het sien, nee. En koffiebone kan jy ruik, dit is 'n ongelooflike aroma, hierdie espresso bone wat ek in my hand hou. Jy kan dit proe, nee, het is lekkerder as dit gemal is, en as jy dit met water bysit en een bietjie melk bysit, dan is dit baie lekkerder, maar jy kan dit proe, en jy kan hoor hoe bone, as dit in die grinder moet ingaan, jy kan dit hoor, nee, jy gebruik jou sintuig, en jy kan natuurlik dit voel, nee, bone het so stin olie laagje op, en mense sou makkelijk dit kon erken. Maar net so is die evangelie ook iets wat mens met al vijf jou sintuie kan
kan beskryf nie. Die evangelie is iets wat sigbaar is. Die evangelie is iets wat reikbaar is. En glo dit of nie, dit is reikbaar. Ons gaan later in die reeks gaan ons daarby uitkom. Dis iets wat jy kan proe. Dis iets wat jy kan hoor en is iets wat regtig tasbaar is, soos wat mense dit begin uitleef. Nou die Bybel praat geweldig baie oor sig, oor hierdie sintuie waarvan ons vanaand hierso praat. Die punt is dat die Bybel gebruik hierdie sintuie, het sy of het sig of oog is, of het reuk of neus is, gebruik hy om vir ons iets oor te bring, of vir ons iets te vertel, of 'n opdrag vir ons te gee, of 'n beeld vir ons duidelik te maak. Jy kan maar gaan intik op, as jy so funksie het op 'n elektroniese rekenaar, kan jy gaan oe intik, en jy gaan sien hoeveel keer kom oe in die Bybel voor, of ore nie, of proe, of al hierdie sintuie waarvan ons vanaand praat. So ons gaan oor verloop van 'n paar sondaande, gaan ons praat oor sintuie. Ons gaan kyk wat sê die Bybel oor 'n sekere sintuig, en ons gaan daai gedeelte lees, en ons gaan kyk wat sê die Here oor daai gedeelte. Vanaand begin ons met die sintuig van sig, nee, oor hoe sien mens, nee. En 'n gedeelte wat daar's baie gedeeltes, dit is so moeilik eintlik om 'n gedeelte te kies, maar die gedeelte wat ons vanaand by stilstaan is Lukas 11 vers 33 tot vers 36, dis waar uit ons woordverkondiging vanaand gaan kom. En die tema is lig loop. Kom ons lees vers 33. 'n Mens steek nie 'n lamp op en sit dit dan weg in die kelder of onder 'n emmer nie. Nee, jy sit dit dan op 'n staander sodat die mense wat binnekom die lig kan sien. Die lamp van jou liggaam is die oog. As jou oog goed is, is jou hele liggaam ook verlig. Maar as jou oog sleg is, is jou hele liggaam ook sonder lig. Pas dus op dat die lig in jou nie donker is nie. As jou hele liggaam verlig is en nie 'n enkele donker plekkie het nie, sal dit heeltemal verlig wees, soos wanneer 'n lamp jou met sy skynsel verlig. Ons gaan vanaand op hierdie, dis kort, dis net 3 verse, ons gaan vanaand op al 3 hierdie verse saam inkyk. Nou gemeente, is baie belangrik om hierdie gedeelte wat hierin staan, bietjie in konteks te sit van dit wat voor die tyd gebeur. Nou voor die tyd het Jesus 'n bose gees, voor in hoofstuk 11, het Jesus 'n bose gees uit 'n man uitgedryf, en die mense wat dit gesien het, het gesê, maar hy doen dit in die naam van Beelzebul, die aanvoerder van die bose geeste. En dan vra hulle vir hom 'n wonderteken uit die hemel. Jesus gee ons 'n wonderteken uit die hemel. En Jesus het nie vir hulle 'n wonderteken gegee nie, maar hy het vir hulle verduidelik dat hy die teken is. Dat hy, soos wat Jona byvoorbeeld 'n teken was vir die volk van ouds, dat hulle moet bekeer, is hy 'n baie beter teken waarop die volk moet reageer. So teen die agtergrond sê Jesus dan in Lukas 11 vers 33, sê hy, 'n mens steek nie 'n lamp op en sit dit dan weg in 'n kelder of onder 'n emmer nie. Nee, jy sit dit op 'n staander sodat die mense wat binnekom die lig kan sien. So het, as jy mooi daaraan dink, hierdie mense wat vir Jesus 'n teken vra, eintlik beskuldig hulle hom en sê, Here, dis jou skuld dat ons nie in jou glo nie. Hulle sê dis jou skuld. So wat Jesus eintlik vir die mense sê met hierdie vers 33, as jy kyk daar in jou Bybel, van die lamp wat jy op 'n staander moet sit, wat eintlik vir hulle sê is dis nie my skuld nie, dis eintlik julle skuld, want ek is die teken, ek is die lig. Ek is daar, ek skyn, maar omdat julle oë sleg is, sien julle nie die teken raak nie. En dan gaan hy aan met die gedeelte na verduidelik hy dat ons lamp, ons oë is die lamp van die liggaam, ons gaan nou daarby kom. So Jesus sê, ek is die lig vir die wêreld. Ek het gekom om die wêreld te verlig. Ek is daar vir almal. Ek is die lamp op die lampstaander, sodat almal kan sien en almal in my lig kan beweeg. Die vraag is, reageer jy op die lig of nie? Is jou oog gesond? Letterlik, is dit gesond en kan dit die lig inneem? Onthou 'n bietjie werk ons oë, dit kry 'n beeld, nê, ligimpulse en jou brein verwerk dit
en hy maak 'n beeld daarvan en jou dan interpreteer die beeld en dan stuur hy impulse na die res van jou liggaam toe wat dan die beeld uitvoer wat ook al moet gebeur. Dit is ons oë werk, nee, maar reageer jy op die lig of nie? Is jy oë goed, neem jy die lig in sodat jy kan weet wat om te doen, sodat jy kan weet waar om te loop, of is jy oë sleg, ongesond, kry nie lig in nie en weet nie waar om te loop nie, weet nie wat om te doen nie. So die punt is, die lig skyn altyd, Christus skyn altyd, die vraag is, reageer jy op die lig? As Jesus die lig is, reageer jy op hom? Nou een ding moet ons mooi verstaan vanaand hiersom, en dit is, volgens hierdie gedeelte, het ons nie lig in ons nie. Ek weet, elders staan, Matteus 5, ons nou lees, staan, ja, julle is die lig vir die wêreld, maar volgens hierdie gedeelte is die lig nie in ons nie, dis donker hier binne in ons. Ons het nodig dat die lig binne in ons skyn, sodat ons kan sien, nee, soos wat jy in 'n donker vertrek nodig het om te kan beweeg, het 'n lig nodig, net so het jou liggaam lig nodig om te kan sien waar hy moet beweeg. En daarom, en dis dan wat Jesus sê, maar jou oog is die lamp vir jou liggaam. As jou oog reg is of gesond is, dan is jou liggaam reg en gesond. So wat sê Jesus hiermee? As jou oog die lig sien, dan verlig dit jou hele liggaam, en as jou liggaam verlig is, dan weet jy byvoorbeeld waarom te loop, jy gaan op die regte plekke loop in die lewe, jy weet waaraan om te vat, jy weet wat om, hoe om te praat, nee, hoe om soos Jesus te praat, hoe om reg te hoor, hoe om reg te dink. Dit het invloed op jou hele wees, jou hele mens wees, maar as jou oë verkeerd is, gemeente, hoor baie mooi, as jou oë verkeerd is, dan draag het anders om, want dan is dit donker hier binnen jou, dan weet jy nie waar om te loop nie, dan weet jy nie waar om te vat nie, jy weet nie hoe om reg te praat nie, jy weet nie hoe om reg te dink nie, en dan volg jy jou eie instink. As jy in 'n vreemde huis kom, gaan dan weer die voorbeeld noem, en die krag gaan af ewe skielik, dan moet jy moes nou kan navigeer in hierdie huis, nie waar nie. Nou dit gebeur dan, dat jy moet dan nou, omdat jy nie kan sien nie, omdat daar nie lig is nie, moet jy staat maak op jou eie instink. En dit gebeur dan, omdat ons instinkte, denk ek, geloofsgewys, maar vrotterig is, stamp ons knieën teen tafels en stoele, ek denk dit al met ons allemaal gebeur. Nee, jy het daai lig nodig. As dit donker is, kan jy nie sien waar jy gaan nie, jy gaan op jou eie instink. Die boodskap is mooi. Soos jy kan aflei, hoop ek, gaan dit nie oor fisiese oog, maar dit gaan oor ons geestelike oog. As jou gedagtes, jou hart en jou dade op Christus gerig is, as jy met geestelike oog kyk, jou oog gevestig hou op Jesus, soos Hebreërs sê, dan loop jy reg, want Jesus is die lig, en omdat hy die lig is, dan loop jy soos hy sou loop, en jy doen wat hy sou doen, en jy praat soos wat hy sou praat, en jy hoor mense se nood raak, en jy reageer daarop. Dan hoor jy, soos hy sou gehoor het, en jy leen jy ore uit aan byvoorbeeld kinderpraatjies nie, maar jy reageer op mense wat in nood is, of jy deel in mense se vreugdes. Jy ruik 'n slang in die gras, en dan weet jy, maar ek moet nie daar betrokke raak nie, of ek moet my opinie laat geld hierso, my Christelike opinie. So as jy met geestelike oë na Jesus Christus kyk, dan is jou hele lewe verlig, jou woorde, jou doen en late, is die gedrag van lig. Maar as jou geestelike oog nie op Christus gerig is nie, as het donker is binne in jou, dan jy 'n probleem. Ja, dan gaan jy ergens, soos ek nou genoem het, gaan jy jou stamp, jy gaan jou vasloop ergens. Want ons het gesê, jy gebruik jou eie instink dan, he, want onthou nou, dit maak eintlik baie mooi sin, jou oog is die lamp, en jy, Christus is die lig, en hy skyn in jou in, en dit verlig jou, en jy kan sien waar om te loop, nou is dit donker in jou, nou moet jy staat maak op jou eie insigte, jylle en ons eie instinkte stink, van nature stink dit, want jy, ons weet nie, eintlik, van nature is ons geneig, om die verkeerde pad te loop, of om die verkeerde ding te sê, of om ons oor uit te leen aan verkeerde goeders, dit is van nature, ons is menslik, dit gebeur. Ek dink is belangrik dat ons vanaand vir mekaar sê, maar wat veroorsaak
dat je oog bijvoorbeeld sleg is of ongezond is. Kom, ons staan gou-gou daarby stil. Jou oog is siek bijvoorbeeld, wat veroorsaak slegte oog? Lou geloof. As daar net 'n flou liggie skyn, nee, as jy moet, dan kom daai ligimpulse deur en dit vorm 'n wanpersepsie van wat jy moet doen. Ongeloof is dan jy sommer helemaal blind, dan kom daar geen lig in nie. Maar daar's tog goeders wat ons dalk onwetend doen wat ons oë sleg maak. En dis iets wat ons vir mekaar moet sê. En ons sê dit baie nie, selfgerigtheid en selfsug. Ek moet verduidelik vir jou wat ek daarmee bedoel. As jy net aan jouself dink, kyk, hoe kan jy jouself groot maak, hoe kan jy jouself verryk, dan is dit wat jou geestelike oog raak sien. Jou geestelike oog stuur dit vir jou brein stuur dit vir die res van jou liggaam, en jy gaan selfsugtig loop, en jy gaan selfsugtig praat, en jy gaan selfsugtige dinge doen. Dit is hoe dit werk. Nog een groot ding, wat belangrijk is om te noem, is, iets wat slegte oog veroorsaak, is die gewoonte om net vasthou heeltyd aan tradisies, gewoontes, gebruike of reëls, nee, want wat gebeur, weer eens, jou geestelike oë sê vir jou, jy dink, jy moet die reëls van jy moet vasthou, nee, en ons vergeet van die vryheid in Christus, en dan as jy die reëls van vasthou, dan stuur jou oë, jou geestelike oë moes nou hierdie impulse vir jou brein, en jou brein interpreteer dit as reëls, en jy lewe jou lewe in reëls, jy wil dan goeders, jy wil dan die regte goeders doen, om gered te word, en jy vergeet van Jesus Christus wat jy klaar vry gemaak het. Nee. Trots is die ander ding. Om so trots te wees, is 'n ongesonde ding. Want weer eens stuur jou oog, daai impuls vir jou brein interpreteer het, dat jy self sal regkom, op my eie, die eie ek. En later gebeur het dat jy ook sommer net nie 'n verlosser meer nodig het nie, dat jy sommer jou self red, omdat jy te trots is. Jy het niemand nodig in jou lewe. Ek glo, jy sal nog dinge kan dink, wat in jou lewe ook daar is, wat ook kan sleg maak. Ek noem 4 voorbeelde hierso. Nog 'n vraag wat ek myself afvra hierso is, hoe weet jy of jy oog gesond of sleg is? So ek sê, daar is baie keer dinge wat ons regtig onwetend doen, wat ons nie van bewus is nie. Hoe weet jy of jy oog sleg of goed is? Want in eerste plek is al goed wat ek het gesê, onwetend doen ons dinge, maar ook doen jy dinge dalk al vir so lank, dat het vir jou lyk asof het lig is, maar dit is eintlik donker. Nee, dit is wat 35 nogal vir ons sê. Ons kyk 'n bietjie daarna. Ek dink die antwoord is eintlik eenvoudig, is kyk na jou lewe. Kyk na hoe jy loop. Kyk waar bevind jy jouself, nee. Kyk hoe praat jy, kyk waar leen jy ore uit, kyk wat deel jy op jou slimfoon, nee, wat share jy, soos die woord vandag, nee. Hoe ons kinder daar, of het jy gehoor, nee, of hoe praat ons oor die regering nou na die verkiesing? Jou dade gaan jou denke verklap, ek kan sê jou dade gaan jou geestelike oog verklap. Spreuke 4 vers 23 sê precies dit, hy sê, wees versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou lewe. Hart, gedagtes, is nog een konnektasie hierso. As jou hart reg is met God, skoongewas is deur die Gees, dan sal jou hele mens wees verlig wees, en jy gaan weet wat om te doen. So as jy in die donker loop, is dit nie omdat dit donker is nie, en praat van geestelik donker, dit is omdat jy nie reageer op die lig nie, dan is daar fout met jou oë, dan moet jy dit gaan bietjie toets, en dit is nodig om dit nou en dan te toets, nee, ons gaan ons vir oog toetsen, by speksuivers of 'n ding, net om seker te maak ons toets, nee, gaan toets bietjie, gaan raak bietjie weer bewus, en vraag jouself, waarmee is ek besig, nee, om seker te maak, dat dit wat in jou is die vrug van die Gees, seker te maak wat die lig is in jou, so dat jy nie dink, maar, sjo, ek het die lig in my, ek, dit is wat ek verstaan as lig is lig, maar eintlik is dit donkerte nie, want oor tyd sluip dit in 'n mens se lewe in, donkerte, of gewoontes, of tradisies,
of een manier van leven, dit sluip in jou leven in, en dit is onbewustelijk, en als je een dag weer vang, dan kom je achter, maar wow, ek is in een groot gemors nou. So gaan toets. Maak zeker dat die licht wat binnen jou is, regtig die ware licht is, en dat jy nie dink dis die licht nie, dan is het eindelijk donker. Een wegje oefening, wat mens hierso kan doen dageliks, is om jou oë elke dag weer, as jy het oopmaak, opnuut vir die Here te gee. Kijk hoe ongelooflik mooi is hierdie gedeelte aan mekaar gesit. Ek wil het, moet het met jou deel. Daar ons in die begin het ons gesê, Jesus Christus het vir die mense verduidelik, hy is die teken, hy is die lig op die staander, hy skyn vir die hele wêreld. En die wie sy geestelike oë gesond is, het lig binne in hulle, en hulle reageer op die lig, en hulle leef as mense van die lig, en hulle kan nou navigeer in hierdie donker wêreld, want hulle is in die lig. Goeie dade, woorde van wysheid, gevul met die gees, nee, daar is nie een stikkie donkerte in jou nie, want die ligstaande, die lampstaande wat gloei, geef jou die lig, en omdat jy die lig het, weet jy waarom te loop. En die tweede ding is, omdat hierdie lig binnen in jou is, word jy een gloeilamp, nee, word jy weer een lig, en jy is weer een lig op iemand anders se pad. So dit begin by Jesus Christus, omdat jy gesonde oë het, verander hy jou, kom daar iets in jou wat mooi is, jy begin daai loop doen, ons het nou daar gepraat van op die pad, nee, die hodos, om achter Jesus aan te loop, jy doen die Jesus loop, omdat jy gesonde oë het, nee, en jy gloei, en dan maak jy weer vir ander mense een lig. Nee, dis disipelskap, dis die groot opdrag. Toe ek hierdie raak sien, onmiddellik, toe dink ek aan, voor ek vir julle het wys, wil ek vir jou verduidelik, het julle al gesien, hierdie ligte wat jy in die tuin sit, is in so'n console bottle, en as jy die skroef opdraai, dan is daar so'n lampie binnenkant, en een sonpaneelkie boop. Dit het maar hierdie ding wat ons hier so nou vanavond vir mekaar gesê het, is precies dit, want kyk wat gebeur, hier so is een soortgelyke lampie, hy het een sonpaneelkie hier binnen, nee. Lig wat van buiten afkom, Christusse lig, skyn, en omdat dit binnen jou skyn, skyn jy, en maak jy weer lig vir iemand anders. So as jy weer ooit soeits raak sien, dink aan dit wat hier gebeur in Lukas 11, 33 tot 36, nee. Kom ons noem het die sonpaneel effect, want dit is precies wat het is. Christus skyn binnen in jou, en omdat jy skyn, omdat hy skyn, kan jy weer een lig maak vir allemaal. Uit die pad gebreek kerk. Begin by Christus. As jou oog gezond is, skyn het binnen in jou. Jy loop in die lig, jy is die lig vir ander. Matteus 5 vers 16, dit maak het een ronde cirkel. Laat jy lig so vir die mense skyn, dat hulle jylle goeie werke kan sien, en jylle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Ja? Begin by Christus, eindig by hom. Kom ons danksal. Grote God, aan u die eer, want dit is heerlik waar u regeer. Ook vanavond het ons dit gesing. Ons het gesing van hoe ons alles bewonder wat u gemaak het, omdat u vir ons sintuie gegee het, o God. En u het vir ons mense in die woord so prakties kom maak. Heer, het u vir ons sintuie as voorbeelde kom gee om evangelie te verstaan. Om te verstaan wat u van ons verwag. Heer, en dis vanavond wat ons wil kom bid, dat ons gemeente in u lig sal wees. Dankie dat u lig altyd skyn. Maar dat ons elkeen gesonde oë sal hê. O Heer, wat regtig oop na Jesus Christus kyk, en wat ons hele lichaam vol lig maak. Want dit het een groot effect op ons dade.
op ons woorde, oor hoe ons luister, hoe ons ons sintuie gebruik. Here, vergewe ons vir slegte oë. Vergewe ons as dit baie keer begin blur, voordat ons fokus verloor, of voordat ons te selfgerig is, of voordat ons te trots is, of voordat ons een of ander voorveronderstelling het waarna ons na u toe kom en dan loop het op een gemors uit keer op keer. Help ons om elke liewe dag u te verstaan. Wil u jezelf aan ons openbaar op een sigbare, op een hoorbare, tastbare manier, zodat ons u kan voel, dat ons u kan sien werk, dat ons u kan hoor werk, dat ons kan ruik hoe ander mense werk, waar dat hulle die evangelie versprei soos 'n aangename geur. Dat ons kan u woord proe, en dat het soos heuning sal proe op ons tong. 'N Koel vuur wat net brand binnen ons, omdat ons nie anders kan, as om uitverkoop te wees aan Jesus Christus, en 'n dringendheid te, om hierdie evangelie te verkondig aan mense wat het so nodig het. Heer, ons bid dit toe vir ons vriende van Elsies Rivier ook, dat daar ook 'n lig sal skyn daar, dat elkeen sal besef in hulle gemeenskap, ons hoor baie van die gemeenskap en die tyd waarin ook hulle daar leef, dat hulle verlig sal wees met die lig van Jesus Christus en dat hulle 'n magnetiese lewenstyl sal hê wat ander mense net aantrek, wat dat ander mense kan sien hoe hulle leef en hoe hulle 'n lig is vir ander mense. Here, want die lewe is vol uitdagings en plek is dit baie donker. Vader, ons wil bid dat as ander mense na Kaapstad kyk of na ons gemeente kyk, dat hulle iets sal raak sien van as mens op Leeukop staan in die aand en jy sien die stadse liggies, dat hulle oral sal sien waar Christene se liggies skyn in 'n donker wêreld. Omdat ons ons oog gevestig hou op ons bron, ons hoop, ons troos, ons verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, kom ons gee geleentheid vir die liefdesgawes om nou gekry te word, en dan sing ons Psalm 90 vers 1 en vers 9 saam, en daarna gaan ek vir ons die seën uitspreek.
Gemeente, ontvang nou die seën van die Here en met hierdie seën gaan wees ook vir ander mense 'n seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen wees en bly.